op die 29ste van die 11de 2020 het ek hierdie vermaning en waarskuwing vir die eerste keer aan die Heilige van die Heilige Gees af ontvang. Ek gaan dit nou vir julle lees. Ek moes dit met almal gedeel het. Dit was die 29ste van die 11de 2020. Op nuwe jaar, die 1ste van die 1ste 2021, het ek weer vir die tweede keer die vermaning en waarskuwing uitgestuur en met almal gedeel. Op die 29ste van die 3de 2021 het ek weer eens vir 'n derde keer die opdrag ontvang om die vermaning en waarskuwing met almal te deel. Driemaal het God se Heilige Gees deur my die mensdom gewaarsku. Die 29ste van die 11de 2020, die 1ste van die 1ste 2021 en die 29ste van die 3de 2021. Nou die vermaning en waarskuwing. Hier's God se vermaning en opdrag aan almal van ons wit, bruin en swart wat vandag na my luister. Ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek nou hier plaas. As dit nie van die Heilige Gees afkom nie, kan ons Hemelse Vader my hele bediening maar toemaak. Hy is my getuie van dit wat ek weer eens vandag gaan uitstuur. Die waarskuwing en opdrag is baie hard en duidelik. Luister na elke woord wat gespreek word. Daar staan geskrywe, die woord, die skrif wat God vir my gegee het, was Sefanja 2 vers 1 tot 3. Ek lees dit vir julle. Ruk julle reg, onbeskaamde nasie, voordat die besluit voltrek word, voordat die dag kom en julle soos kaf word voor die gloed van die toren van die Here. Voordat die dag van die toren van die Here oor julle kom, vra na die wil van die Here, alle nederiges in die land, almal wat doen wat die Here wil, streef na geregtigheid, na nederigheid, miskien bly julle die straf gespaar op die dag van die toren van die Here. Wat vir my uitgestaan het van daai drie verse, vers 1, 2 en 3, is ruk julle reg, dis die boodskap, ruk julle reg voordat die dag van die toren van die Here oor julle kom. Vra na die wil van die Here, streef na geregtigheid, na nederigheid. Verstaan jy, vra na die wil van die Here. Dit was die opdrag. Dit is 'n waarskuwing vir almal van ons in hierdie land. Mense word baie gewaarsku. God gee baie tyd en baie kansse. Nooit, maar nooit kan jy eendag omdraai en vir God sê jy het nie geweet nie. As al glo jy nie. Hoe kan ek sê, ja, al glo jy nie, al aanvaar jy nie vandag wat ek vir jou sê of gaan sê nie, wil ek graag 'n versoek aan jou rig om hierdie skrywe, hierdie video, hierdie voice note te bewaar en nie te verwyder of weg te gooi nie. Hou dit as 'n bewys vir jouself, vir jou familie, vir jou kinders, ja, vir almal dat God ons wel vermaning gewaarsku het voordat hy opgetree het. Vir oor die 7 jaar, my liewe broer en suster, vermaan en waarsku ek die mense van Suid-Afrika, bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in julle lewens en bewys dit met dade wat by julle bekering pas. Gaan vir bevryding by mense wat deur God geroep is om die bevrydingswerk vir hom te doen. Jy moet van die duisternis tot die lig verlos en bevry kan word. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. Gaan dan uit en sondig nie weer nie. Alles is natuurlik skriftuurlik uit die woord van God uit. Maar weet julle wat, niemand wil luister nie. As ek my hele bediening kan opsom, die laaste 7-8 jaar, mense wil nie luister nie. Precies soos in Jesaja, soos in Jeremia, mense luister nie. Hulle glo net in dit wat hulle glo, en hulle hoor net wat hulle hoor, en hulle praat net wat hulle wil hoor, en hulle sien net wat hulle wil sien. Nou, hoe dien ons mense die Here? Kom ek wys julle hoe dien ons die Here. Ek wil vir die wat die video kyk, julle kan my sien, maar ook vir die wat op WhatsApp luister, hierso is 'n Bybel, hier's my boek, ek sit hom hierso neer, en ek wil nou graag vir julle verduidelik, hoe dien ons mense die Here. Kom ek wys dit. Die woord sê, ons mag nie moord pleeg nie, alright, maar ons vermoor mekaar. Ons vermoor klein ongebore babatjies met aborsies, die bendes, die oorlogie buite, ons maak mekaar dood. So dit staan nie by ons skeerig uit. Dis hoe ons God wil dien, ons gooi dit daar een kant. Die woord sê ons mag nie voor huwelikse seks beoefen nie. Die huwelik is van God af. Dis 'n instelling wat deur God ingestel is, maar ons hoereer rond sonder enige skaamte vir ons onseelikheid. So God sê ons mag dit nie doen nie. Die wêreld sê ons mag dit maar doen. So ons keer dit uit. Ons mag dit nie preek nie en ons wil ook nie daarvolgens lewe. So ons keer dit uit die Bybel uit. Dan die volgende ding wat op my hart kom druk, dat ons mag nie homoseksualiteit beoefen nie, maar ons keer dit goed. Daagliks word dit op televisie in ons samelewing, in ons kele afgeforceer.
Dit word goed gepraat. So homoseksualiteit, God sê dit, hy verafskiet dit, maar in die wereld soos ons God dien, alles is ons reg, alles wat goed is, word ons sleg gepraat. Ek keer dit ook uit die Bybel uit, en ons sê dit daar een kant. Dis hoe ons vir God wil ons aanbid en dien. Ons mag nie pornografie kykie, maar toch is dit vrylik op die internet beskikbaar. Die woord sê, as jou oor jou van God afvallig maak, rik het uit as wat jou hele lichaam in die hel beland. So ons wil nie dit hoor, ons wil nie luister wat die God, ons keer dit ook toe met die Bybel uit. Right, so ons kan lekker pornografie kyk. Ons moet ons kinders tug en groot maak volgens die riglyne van Godse woord. En toch word het dier ons regering, die huidige regering, ons kabinet, verwerp en van die rol geskraap. So ons en dit nie hoe, ons hoeveel ons kinders te tig en te pak, slaat te geen ongehoor, verstaan jy, hulle het vir God in die kas gebere, die Bybel in die handkas gebere, so ons keer dit ook uit, ons wil nie luister wat God praat, ons gooi dit een kant, dan, ons mag nie ander gode dien nie, luister baie mooi, ons God is een jaloerse God, dit is wat die Bybel sê, en toch is daar politieke leiers, en figure hier buitenkant, besigheidsmanne, wat die hemelse God met aardse gode gelijkstel. Dit is een van die grootste redes hoekom ons land lyk soos dit lyk. God verafskie enige vorm van afgodsdienst. Dis een vrymeselary en broederbonders en roundtables alles. Jy kan nie vir God en mammon dien nie. So God sê, jy mag dit nie doen nie, hierdie land, hierdie wereld sê vir jou, jy mag, maar oproep van voorvadergeeste, die sangomas en toerdokters en hierdie broederbonders rondte, dis alles in die jaag, dis alles reg volgens die land. Ons stuur dit die Bybel uit, man, ons het nie nodig om na God te luister wat dit aan betref nie. Jy weet, baie mense het altyd, hulle wil die Bybel herskryf, hulle wil die Bybel compromise en swaai en draai om by hulle behoeftes in te pas. Kom, ons gaan verder aan. Ons moet ons naaste ons medemens lief hees soos ons self. En toch is daar mense wat ander haat. Het sy die persoon wit, bruin of zwart. Daar is so liefdeloosheid en onverdraagsaamheid en haat tussen mekaar. Ons kan nie mekaar vergewe nie. Daar wil ons ook nie na die Bybel uit er nie. Ons keer het uit man. Ons wil haat. Ons kan nie vergewe ons haat mense. Of het wit, bruin of zwart is. Wie jou ook al te na. Jy haat die persoon. Dan laaste wat op my hart gedruk het. Die woord sê jy mag nie steel nie. Maar kyk al die korruptie. Kyk al die bedrog, kyk al die geldwasery, kyk al die diefstal, kyk hoe skelm is mense in besigheid. Kyk hoe lyk het langs die pad, as die trok val, hoe eien die mense die reg hulle self toe om van die product op die trok te steel, of het nou meel is, bier is, of het melk is. Weet jy wat, die woord sê mag jy steel nie, maar kyk hoe lyk ons regering, kyk hoe word ons land vrot, kaal, leeg gesteel, kyk al die bedrog, al die korruptie, kyk hoe skelm is mense met besigheid hier buiten. Ek wil vanaf jy sê, mense lewe of God of sy woord nie bestaan nie, so om te steel, jy mag nie steel, is een van die 10 gebooie, maar keer het uit, want dit is hoe ons vir God wil dien, verstaan jy, dit is wat ek probeer vir julle verduidelik, so kan ons aangaan, ek kan so aangaan, dit is wat ons doen, verstaan jy, ons wil nie luister wat God sy woord sê nie, en dit is hoekom die land lyk soos dit lyk. My liewe broer en sister, mense sê vir my, maar jy mag nie oordeel nie. Nou vertel jy nou vir my, hoe moet ek oordeel as ek uit die Bybel uitpraat? Vertel jy, om vir my te sê ek oordeel, sê so goed, jy sê God oordeel, want dit is God wat praat, ek praat uit sy Bybel uit, dit is God wat dit sê. Dit is God se woord van waarheid, nie Koert se woord van waarheid nie, die Bybel is deur God se Heilige Gees geïnspireer. Jy wil hemel toe gaan, nou moet jy God se woord gehoorsaam, my liewe broer en suster. By God is jy reg op weg, daar is nie middel weg nie. Ek wil vir almal sê wat op WhatsApp luister, dat ek het wel so cover vir my Bybel, waar ek altyd partykie my Bybel binne kan sit, maar dit was nie die regte Bybel, net tevoor almal dink ek het nou sleg opgetree deur my Bybel so te skeer. Ek het 'n boek hier in die middel gesit, so 'n boek wat ek net kan uitskeer, net om, net vir mense te kan wys, maar dit is hoe ons die Here dien. Die Bybel is vol antwoorde vir elke vraag wat ons vir die Here wil vra. Al die antwoorde wat jy soek is binne die Bybel. En dis hoekom ons land lyk soos dit lyk. Ons lewens lyk soos dit lyk. Vir alles is daar 'n doel en 'n rede. Die Bybel het 'n antwoord vir alles, maar dit is hoe ons die Here dien. Ons wil praat wat die ore moet streel. Ons moet net nie vat waar dit seer maak nie. En ongelukkig baie mense word geestelik blind en doof gemaak vir die werke van die Here. Maar kom, ons gaan aan. In 'n droom
ek het so ja, ek het so 3 jaar terug het God vir my 'n opdrag gegee om voorbereiding te doen oor die hele aangeleentheid oor grondonteiening sonder vergoeding. Dit is so 3 jaar terug het God vir my die opdrag gegee. Ek moet notas maak van alles wat hy op my hart kom lê het. Ek moet ook elke politieke party, leier en ikoon se optredes en uitsprake fyn dophou. Ek moet kyk in watter rigting die mensdom beweeg. So, dit wat jy vandag luister, dit wat jy vandag hoor, en dit wat jy gaan sien, is alles 3 jaar se wysheid wat God my mee geseën het, om alles vandag in hierdie leerstelling by mekaar te bring, en ook die volgende gedeeltes wat wag, maar ons kom nou daarby uit. Op die 8de Junie 2021, op die 8de Junie 2021 het ek 'n droom gehad. In my droom het God vir my opdrag gegee om die mense voor te berei vir oorlog. Dit is nou 'n geestelike oorlog, nie 'n vleeslike oorlog nie. God het dit ook gestaaf met skrif uit sy woord uit. Ek lees dit vir julle. 1 Samuel 10 vers 6 tot 10. Ek lees dit vir julle. Dan sal die Gees, dis die Heilige Gees van die Here, kragtig in jou werk. Jy sal saam met hulle as profeet optree en 'n ander mens word. Wanneer hierdie tekens oor jou kom, moet jy doen wat jou hand vind om te doen, want God is by jou. Daarna moet jy voor my na Gilgal toe gaan en ek sal later kom om brandoffers te offer en maaltydoffers te bring. Jy moet 7 dae wag tot ek by jou kom. Dan sal ek jou sê wat jy moet doen. Net toe hy omdraai om van Samuel daar weg te gaan, het God Saul se gesindheid verander. Al hierdie tekens het op die dag uitgekom. Hulle het daar in Gibea gekom en toe hy weer sien, kom 'n groep profete hom tegemoet. Die Gees, dis die Heilige Gees van God, het kragtig in hom gewerk en hy het saam met hulle as profeet opgetree. Die betekenis van die skrif wat die Here vir my gegee het, is bevestiging van my droom. Dit het hy vir my die oggend die Bybelstudie gegee. Dis 'n bevestiging van die droom wat ek ontvang het. Die Here gaan kragtig deur my werk. God is by my. Die tekens wat ek sien, is my drome. Verstaan jy? Baie, baie belangrik. Nou, nog skrifte, 2 skrifte wat die Heer op my hart gedruk het daai oggend in die Bybelstudie is Handelinge 1 vers 7 en 8. Daar staan geskrywe, ek lees dit vir julle. Hy het hulle geantwoord, dit is nie vir julle om die tyd en die omstandigheid te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee het was Amos 3 vers 7. Die Here God doen niks as hy nie sy besluit bekend gemaak het aan sy dienaars, sy profete nie. Nou,